Ek ken jou tipe. Julle is bloedsuigers. Die hele lot van julle. Jou bike, jou kar, jou... My studieskuld. Ek sal al my skuld vir jou gee. Los my. My persoonlike lewe het niks met jou uit te waai nie. Jy is reg, tensy dit my loopbaan bedreig. Want dit baie met my te doen. Leonie moes 'n tweede job kry om haar broer se hospitaalskuld af te betaal. Sy is die een wat daaronder ly, nie jy nie. Laat ek jou 'n bietjie advice gee. Naskof is nie die oplossing nie. Sit jou voet neer. Wys vir Daleen wie draai die broek. Jy gee vir haar huis, geld, alles. Jy is nie daar om winde uit te vryf en doeke te ruil nie. Ai, sorry, jammer, is jy okay? Dankie 100%. Ek was nou juist op pad na jou toe. Wel, ek vat gou vinnig gebruik my koffie-intank is dollig, stap soms som. Ek het nie baie tyd nie, ek moet by die huis kom. Maar as Jennifer verander het, sou sy haar skroop probeer regmaak het en erken sy het 'n fout gemaak. Sy het teenoor Leani en Zander. Presies. Sy het nie guts of die decency nie. But guess what? Ek het. Oom, moet dit net asseblief persoonlik opvat nie. Ek sien dit as 'n moesie van wantroue in die bestuur van Binnenland. Jy weet natuurlik dat kan jou toekoms by Binnenland benadeel. Ek stel voor jy vir Dylan Foree in die hande probeer kry. Miskien kan hy vir jou 'n woordjie doen by dokter Sonnegrense. Dalk is daar 'n werkie vir jou. Iewers in Libië. From tomorrow you should only take one tablet daily for the next 4 days. How long should Mr. Yamamoto stay in bed? Well, as long as he wants to. No, you'll probably need to stay in bed for another day. But I'll do another house call tomorrow just to see how you're doing. Die slang. Hoekom is ek nie surprised nie? Dis nie hoe jy my dame so te noem. Sy het haar bes probeer om my te convince dat dit beter vir my is om skuld te aanvaar. Plus, ons is baie nader in dieselfde gewigsklas. Ek kon al 'n bloedtoets gedoen het in die tyd wat dit gevat het vir haar om by my uit te kom. Trust me nou, ek sal iemand agter my rug hou. Give it your best shot. Gaan speel in die verkeer. Ek's besig. Come on, dis jou beste kans. Dan iemand het omgeruil. Dit is nie pille wat ek by hom gelos het nie. Goed. Ons kan dit maklik uitsorteer. Die hospitaal hou seker rekords van wat jy teruggebring het. Oom, asseblief, ek moet met oom praat. Niks wat jy sê kan hierdie gemors regmaak nie. Asseblief, jy was daar. Vertel my oom wat gebeur het. Sê vir hom ek het nie droog gemaak nie. Genoeg. Dis jou fout, niemand anders nie. Jy het geen reg om hierby in te sleep nie. Ek het niks verkeerd gedoen nie. Die hele hospitaal is in gedrang. En jy dink nog steeds net aan jouself. Ek gaan nêrens voor jy nie geluister het nie.